Ek is Handlie Kotse van Central Developments. Ons specialiseer in nis aftree landgoedere in Gauteng. Ons gaan by KragDag wees, so kom besoek ons gerus en vind uit hoe jy vir jou 'n eenheid kan vasmaak of dalk een vir jou ouers kan koop of natuurlik dit koop as 'n belegging vir iemand om nou in te bly en dan later self te ekwipeer. So, ons sien uit daarna om jou by KragDag te sien.